Hy was meer as net 'n kommentator. Hy was die klankbaan van ons herinneringe. Die stem wat opgewonde geraas het wanneer 'n 3 gedruk is. Die stem wat ons vasgenaal gehou het in oomblikke van spanning. Die stem wat sport in Suid-Afrika 'n siel gegee het. Gerard het met sy unieke styl, sy warmte en sy onmiskenbare Afrikaans 'n generasie gevorm. Hy het nie net wedstryde beskryf nie, hy het stories vertel. Hy het nie net spelers genoem nie, hy het helde geskep. Selfs vandag, 'n eeu na sy geboorte, leef sy nalatenskap voort in elke jong kommentator wat 'n mikrofoon optel, in elke sportliefhebber wat sy stem nog in hul kop hoor wanneer die spel begin draai. Dankie Gerard de Wewee vir die stem, vir die passie, vir die nalatenskap wat nooit sal verdwyn nie. Hartbeskroning op die middellijn, 5-6 streep van die kant bij naam en die bal in de kant van die kant, nog 1 tal in die wedstrijd, 2 minuten. David de Beer met een white kustje. En een hartbeskroning in die wedstrijd in die 2 minuten, spel van haar is. En was nog wel weg geraakt, David heeft om mij natuurlijk naar Piet Versatie. Piet Versatie komt hij naar die kant toe. Piet met hardloop om die bal en de bal, hij kan hem niet krijgen. Gaat van hem daar en van hem, hij draait hem aan die bal. En dan is Williams snel, en Williams komt met een blok van hem, hij doet het niet. Maar wat een lekker, dat is nooit nog hij. Maar hij is aangestaan en dan wordt er van vast van 6 keer van de kant van die Spanjool zijn. En hij probeert voor die Spanjool van een lekker recht. En toen dat de meneer van Grietje van die kan volgen, dan gaan we met een sterren is. En Chris Lee nog met een 5 keer van de kant van die 5 keer van die kant bijna, van die kant van die kant. En loop vast die bal, loop vast die speed, loop vast om. De Afrikaan moet je om kast gaan in als komt, David is verkeerd van weer. En dit is het, komt het weer. Hij is vanaf weer, komt hij David is verkeerd. Piet spelen met de laatste naam is het. En David was daar, dat is niet op die bal, dat is met Piet spelen met de mensen gehad. En hier is het 3 voor Zuid-Afrika, duidelijk is dat er mij vullen. En McCallum mag gaan kijken. Als hij kan verwijzen, als hij die bal gaat spelen, ja, die speler van die kant bij de van die andere kant van die spel. En ook die kwart van die hoofdweg. Zuid-Afrika 3 punten. En dus wil hij die moet ook van de hand geven. 13 speler van die kant bij de hij komt voor, hij komt in de hoofd, hij kan maar rechts van mij. Helemaal rechts van mij. En Zuid-Afrika loopt voor met 3 punten in Morno. In my onthoudheid, radio vastgekluister. Met speakeries, Wat 'n rugbywedstryd. Konteister, met sy woorde. Dis 'n mooi skop, dis 'n netjiese skop. En hy soor, en hy is wragtig hoor. Ek hoor jou stem met presisie uitjuig. Aan die paljoen kant van die veld. Die bal slaan teen die radiogolwe vas. Dis 'n mooi 3, dis 'n pragtige 3. Dis 'n netjiese 3. Alle wêreld is mooi. Die radio dreun, Die fluitjies skrul, speaker is 'n stem. breek deur in emosie. Onbedek, hier is spoed, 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 hier is spoed. hier is spoed. Uiteindelik kom jy terug van 'n wêreldreis. Na die groen gras toe, Jou rugbyveld lê uitgestrek, jou stem strek wyd. ongeag die tyd.
in die legendeloosie van vandag se tyd. Weer klink rugby se herinneringe steeds. Onthou jy vir spiekeries? Ja, ons onthou en ons vertel ons kinders van jou.